maar ek in Frankryk wat tuis speel teen Engeland natuurlik, en 'n baie spel vir Frankryk, wen dit met 'n bonuspunt en hulle kan waarskynlik die titel wen. Maar hulle is 'n span wat nou verloor het. Dis twee spanne wat albei verloor het. Maar 'n tuisveld vir Frankryk, hulle sal sekerlik gemotiveerd wees om reg te maak. Ja, ek dink hierdie ene het seerder gemaak as wat hulle sal wil erken. Dit het gemaak met beide spanne wat baie goeie rugby gespeel het, groot tellings aangeteken het, maar die punte verskil is steeds net 10 punte, maar dit maak nog steeds seer en hulle sal dinge baie vinnig reg wil stel. Verdediging van Frankryk het bietjie krake gewys, maar mens kan nie dink dat Engeland gaan 50 punte aanteken so Skotland in veral nie in Frankryk nie. Maar dit is altyd moeilik om terug te kom van so verloor af, weet jy, want dadelik regmaak is desperaat. Asof Engeland meer probleme het as Frankryk op hierdie stadium. Ja, ek dink die groot ding vir my is 'n ou kan baie maklik vasgevall word in dit wat verkeerd gegaan het. Jy moet amper half in so 'n situasie dink ek. Kyk, wat het vir my gewerk? Wat het daai punte wat ek aangeteken het wel opbou tot die punte gegee, en dat jy dit amper beter maak, maar jy kan nie los dat jou verdediging nou agterlaat nie, want as jy so vragpunte teen jou aanteken, is verdediging 'n geweldige groot probleem, en dan moet die vraag gevra word, was die span teen wie ek gespeel het net soveel beter op die aanval, of was my verdediging regtig so swak? As jy gaan kyk na die punte verskil, jou verdediging was nie eintlik oor die algemeen van die kompetisie so sleg gewees nie, dis hierdie een wedstryd gewees, maar dis iets wat jy sal moet ophou. Absoluut, en een ding wat Engeland se afrigter Steve Borthwick, dit was 'n bietjie vreemd hoeveel veranderinge hy gemaak het in die wedstryd dat hulle teen Italië gespeel het. En hy maak weer 'n klomp veranderinge vir die wedstryd teen Frankryk. So dit is altyd nie 'n goeie teken as jy soek eintlik 'n gevestigde span, 1 of 2 of 3 spelers wat miskien rondskuif, maar hy maak 4, 5, 6, 7 tot 9, 12 veranderinge gemaak vir die Italië wedstryd. Ja, dis bietjie kommerwekkend, want jy wil daai samespel, wil jy tussen die verhouding tussen spelers, wil jy vereenselwig en jy wil dit bymekaar maak, jy wil dit bou, jy wil dit veral met die oog op 'n wêreldbeker wat op pad is, wil jy daai verhouding en saamspel ervaring tussen die spelers begin bou. En dis bietjie kommerwekkend. Dit sê vir my dat Borthwick dalk nog 'n paar dinge wil uittoets, of dat hy dalk in hierdie 6 nasies ingegaan het en gesê het, weet jy wat, kom ons vat hierdie 6 nasies en ons probeer 'n paar dinge. Nie regtig te bekommerd oor die kroon nie. Ons weet Frankryk is verdedigende kampioen, Skotland is besig om op te kom. Miskien is dit waar hy nou is, jy weet nie. Maar miskien is dit ook dalk om homself beter te laat voel oor die huidige stand van sake. Vir my bly dit egter groot kommerwekkend.